Goeiedag. Ek is nog besig met die verloop van die verhoor van Stefanus voor die Joodse Raad in Handelinge 7. In antwoord op die klag van laster teen hom, lewer Stefanus 'n toespraak waarin hy die Joodse Raad aankla dat hulle God se boodskappers verwerp en vermoor net soos wat hulle voorvaders gedoen het. Twee duidelike gesindhede of instellings kom hier na vore in die verhaal van Stefanus se verhoor en sy uiteindelike steniging. Die eerste is die absolute verhardheid en verzet van die Joodse Raad. Hulle is glad nie oop vir oortuiging nie. Hulle het klaar hulle mind opgemaak. Reg aan die begin van die verhaal, net nadat die valse klagtes teen Stefanus gelê is, wil die hoëpriester weet, is dit waar? Maar daarmee wil hy nie weet of die inhoud van Stefanus se getuienis en verkondiging aangaande Jesus waar is nie, maar of het waar is dat hy gesê het wat aan hom toegedig word. Dis al wat hy vir hulle saak maak. Oor die inhoud van sy verkondiging het hulle klaar besluit. Hulle soek net 'n rede om hom te veroordeel. Dis dan ook geen wonder dat Stefanus hulle met harde woorde aankla nie. Hardnekkiges en onbesnedenis van harte en ore beskuldig Stefanus die Joodse raadslede. Onthou, hulle was allemaal besnede Jode, maar hulle verstarde denke en ongehoorsaamheid aan die Here is hulle onbesnedenis van hart en ore. Wie van die profete is nie deur julle vaders vervolg nie? Ja, hulle het diegene doodgemaak wat die koms van die regverdige vooraf aangekondig het. Stefanus se aanklag is niks nuut nie. Jesus het al in Lukas 13 vers 34 uitgeroep, Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak en die stenig wat aan jou gestuur is. So het koning Josia in die Ou Testament bijvoorbeeld die Here se boodskapper Sagaria met klippe laat doodgooi. Ironies genoeg bevestig die Joodse Raad hierdie klag teen hulle, want hulle ook vir Stefanus met klippe doodgooi. En hoewel Stefanus die Joodse Raad met harde woorde vermaan, bly dit eindelijk een oproep op die raadslede om tot bekering te kom en nie soos hulle vaders voort te gaan met hulle verwerping van die Here en sy boodskappers nie. Maar hulle ongenaakbaarheid blyk duidelik uit hulle reaksie. Toe hulle dit hoor, was hulle woedend in hulle harte en letterlik beteken dit eindelijk, hulle harte was deurgesaag. En hulle het op hulle tande begin kners oor hom. Die grond vir hulle woede is die omkering van hulle posisie as regters oor oortreders. Hulle kan dit nie verdra om nou die aangeklaagdes te wees nie. En nog erger, dat hulle, die vooraanstaande Jode, nou onbesnede genoem word. Dit was net te erg. Hulle woede maak hulle blind en doof vir Stefanus se oproep. Hulle druk selfs hulle ore toe, om dit nie te kan hoor nie. En sonder beredenering of uitspraak, handel die raad nie soos regters nie, maar storm soos 'n moordbende op Stefanus af, en sleep hom uit, en stenig hom. Sien, die Joodse raad was so volledig ingestel op hierdie lewe, en die aansien en status wat hulle in hierdie lewe kry, anders as Stefanus en die ander disippels, wat ingestel was op die ewige lewe, maar daaroor gaan ek môre verder. Kom ons bid saam. Dierbare Here Jesus, wil U deur U Gees ons beskerm, dat ons ooit ons harte so sal verhard, dat ons nie meer U oproep sal aanhoor, dat ons sal terugdraai, en dat ons in U sal glo, en U sal dien, soos wat U dit verlang nie. Want U gee elke keer vir ons weer 'n kans. Help vir ons om dit nie te minag nie. In Jesus se naam. Amen.